Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons sluit hierdie dag af met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Aan U alle eer, lof en heerlikheid vir hierdie dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, verskriklik dankie vir alles wat ons kon doen, Here, klein of groot. Dankie vir U hand oor ons. Dankie vir U wat ons gedraai het hierdie dag. Vir die wat moes rus inkry na hulle skof van laasnag en voor hulle skof vir vanaand. Dankie dat U hulle laat rus inkry het. Vader, ek bid nou vanaand. Eerstens vir elke boetie en sissa wat kan gaan slaap. Liewe Here, mag hulle goeie rus ontvang. Ek bid vir 'n soete nagrus vir elke een. Vader, mag hulle kalmte beleef wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. Liewe Here, en mag hulle vrede ervaar wanneer hulle slaap, selfs in hulle drome, in Jesus naam. Here, my gebed is vir elkeen wat werk vanaand. Vader, vul hulle met krag en met wysheid om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee. My gebed is ook dat hulle versterk sal wees, Here, wanneer hulle werk. Mag hulle uithou vermoë en deursettingsvermoë hê in Jesus Christus naam. Asseblief, liewe Here. Dankie vir die voorbeeld wat hulle stel om nog steeds te wil werk, ten spyte van die ure en ten spyte van dat dit in die aand is. Dankie, Here. Vader, ek bid in U naam vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Eerstens bid ek vir selgroepe en vir Bybelstudie, Bybelgroepe, gebedsgroepe. Ek bid vir hulle, Here. Die woord wat bedien word, mag hierdie woord op vrugbare grond val. Mag hierdie woord op so 'n vlak gebring word dat elkeen dit verstaan. Laat die Heilige Gees die boodskap oopbreek in die naam van Jesus. Asseblief, Here, dan vir Bybelskool en vir kursusse wat aangebied word, bid ek dat hierdie lesings op 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan, dat elke een dit sal kan inneem, iets daaruit kan leer en dit hulle eie maak. Ek bid, Here, vul asseblief elke vertrek met U teenwoordigheid, of dit nou aanlyn of fisies is. Bid ek, Here, dat U teenwoordigheid soos 'n soete geur in die atmosfeer sal wees. Asseblief, Here. Vader, ek bid om asseblief elke boetie en sissa te beskerm deur hierdie aand en ook vir hulle veilig te hou waar hulle hulle self bevind. In die kosbare lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Vir julle wat kan gaan slaap, julle moet baie lekker slaap. Vir julle wat werk, baie baie sterkte met julle werk vir vanaand. En natuurlik is dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer saam met julle. Tot dan. Totsiens almal. Mooi bly.